Goeiemôre hier op 'n maandagoggend. Ek hoop jy gaan 'n mooi en 'n lekker week hê. Ons is besig in die boek Jakobus en ons doen vandag Jakobus 1 se laaste versie saam. En ek gaan dit vir jou lees. Hy sê: "Suiwer en onbevlekte godsdiens voor God ons Vader is dat ons weeskinders en weduwees in hulle swaar kry versorg en dat ons nie toelaat dat die wêreld ons besmet nie." Hier skryf Jakobus iets vir ons van wat is onbevlekte godsdiens. Met ander woorde, wat is 'n suiwer verhouding met God? As jy iemand se lewe kan dophou met 'n vergrootglas en kyk hoe suiwer is sy verhouding met die Here, dan sê Jakobus iets wat gaan uitkom is sy sensitiwiteit en sy liefde vir weeskinders en weduwees. Ek dink nie net weeskinders en weduwees nie, vir mense wat nie het nie. Vir minder bevoorregtes, vir mense wat nie iets terug aan jou kan gee of doen nie. Hy sê, as jy mense dophou, suiwer verhouding met God, sal liefde na die naaste toe uitstreef, liefde na die naaste toe wys. En dan sê hy, suiwer godsdiens is iets wat nie deur die wêreld besmet word nie. Hoe maklik word ek en jy nie besmet deur hierdie wêreld nie, nê? Ons hoor stories, ons sien goed en dit besmet ons om liefde. Kom ons werk aan 'n suiwer verhouding met God. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om 'n suiwer verhouding met U te hê. 'n Verhouding van liefde. 'n Verhouding wat nie besmet word deur hierdie wêreld nie. En laat die wêreld liefde in ons sal sien. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre.